Goeiedag aan almal wat gaan inloer en inluister by hierdie video, hierdie YouTube video. Kykers, luisteraars, ja, ons sien hoe die onweerswolke wêreldwyd saampak en ek wil graag met hierdie video 'n doel wat ek graag wil bereik is dat ons in hierdie land veral en dan ook ons geloofsbroers en susters en mense in die wêreld dan net weer opnuut besef dat ons God lewe. So ek wil met hierdie video vir u bewys dat hy leef. Want dit is belangrik omdat ons sien ook in Openbaring 3 vers 2 waar hy sê wees wakker en versterk die wat oorbly wat op die punt staan om te sterwe. Nou wanneer staan 'n gelowige op die punt om te sterwe? Sy geloof, sy godsdiens, jy moet onthou om sien dit ook gesê, ons moet ons geloof behou, dis al wat ons hierdeur gaan dra. En wanneer jy op die punt staan om te sterwe, beteken dit jy's op die punt om jou geloof te verloor. Nou hoe kan ek iemand help? Hoe kan ons mekaar help? Hoe kan die Vader ons help om nie tot sterwe te kom? Om met ander woorde om nie ons geloof te verloor nie. Want daar's baie mense wat nie meer glo nie. En baie wat op die punt staan om nie meer te glo nie. En dit is die doel van hierdie video, is om vir u te wys hoe is profeseë wat honderde, duisende jare gelede voorspel is, besig om voor u en my oë te gebeur. Dan kan ons mos nie meer ontken dat daar 'n God is nie. En wanneer ons dit eers besef en weer opnuut weet en verstaan dat God leef, kykers, luisteraars, dan is ons mos weer, dan ons mos weer krag. Dan kan ons weer vlieg soos 'n arend. En ja, ek wil graag vir u 'n paar uittreksels uit Esegiel 38 en die opskrif van Esegiel 38 is Gog trek op teen Israel. Nou baie mense dink is die staat Israel. Hierdie stuk wat ons nou gaan lees en al die fotos en video's wat ek vir u gaan plaas, gaan vir u baie eenvoudig wys. Dit is nie die staat Israel nie, dis Europa, dis die weste, waarvan die staat Israel 'n bondgenoot is. Maar u gaan sien, ek gaan dit vir u lees in die Bybel, saam met artikels, saam met fotos, saam met video's en saam met al die eienskappe. So ons het begin by die hoofopskrif was gewees Gog trek op teen Israel, né? Goed. En dan gaan ek vir u 'n foto plaas van wat vir ons staan in vers 2, vers 5 en vers 6. Vers 2. Dis nou wat God vir Esegiel sê. Onthou dis nou God wat hier praat, né? Nou moet u self besluit of God die tye so goed vooruit dan ken. U sal nie anders kan as om te erken dat ons God leef en hy ken die tye vooruit. Inteendeel dat die tye in sy handpalm gegraveer is, dat alles in sy raadsplan vervat is. Ja, selfs ons Suidlande noodplan. Hoop en bid ons altyd en smeek dat dit ook in sy raadsplan vervat is en daarvolgens gerig word. Hy sê hier vir Esegiel, rig jou aangesig teen Gog in die land Magog. Nou u kan op die kaart sien waar is Gog, die lande, ek gaan hulle vir u lees. Magog, jy kan sien waar is hy, min of meer, né? Hy sê dan praat met ander woorde met Gog en Magog, die vors van Ros is Rusland. Dis nie moeilik nie, jy kan dit maar al hierdie gaan Google by herhaling, Mesig en Tubal en profeteer teen hom. Maar kom ons spring gou na vers 5 en 6 toe. Hoekom? Omdat dit ook bondgenote is van hierdie kaart wat mos nou, hierdie kaart van Ros en Mesig en Togarma en Magog en Persië en Kush, Kushite, dit is in vers 5 en 6. Wie's nog deel van daai mag? Persië, die Kushite, die Putiërs, Gomer, Togarma, hulle is almal deel. En God praat nou met hulle. En ons kyk, as ons nog verder kyk ook, hoe hierdie kaart van ons, wat ons nou net na gekyk het, Magog, Persië, Mesig en Tubal, wat hier beskryf word, sien ons ook dat hoe daai bondgenootskap nou, ek gaan enkele voorbeelde vir u noem, anders gaan ons ure, en ek wil dit so kort as moontlik, so duidelik as moontlik, so eenvoudig as moontlik,
So kom ons kyk so vinnig na hier en daarna hierdie bondgenootskap wat groei en versterk, waarvan ons die kaart nou gesien het. Ons sien dat Iran en Saudi-Arabië het mekaar nou onlangs gesien en ons weet wat was die uitslag daarvan. Hulle begin weer saamwerk. Hulle was vir baie jare behoorlik vyande van mekaar. En dan sien ons byvoorbeeld ook 10 Arab countries have restored official relations with Syria. Nou ons weet mos Syrië is lank hulle bondgenoot van Rusland, Ros, en nou is daar 10 Arabiese lande wat nou met Syrië weer hulle bande herstel het. Om maar net enkeles vir u te noem. Dan sien ons ook dat Saudi-Arabië wat 'n groot bondgenoot was van Amerika en die VSA altyd, het nou met Rusland en China 'n politieke blok gevorm. Dit is maar net om enkeles vir u te noem. En dan gaan ons na vers 4 toe. En ek sal jou weglok en hakke in jou kakebene sit en jou laat uittrek. Nou wat hier belangrik is, kykers, is dat om hakke in iemand se kakebene te sit, dan lok jy hom uit. Jy as ek 'n hak in u kakebeen, dan hak ek u mos. En dan sê hy vir ons hierso, en ek sal jou weglok. Wie gaan hy nou weglok? Kykers, luisteraars. Hy gaan nou vir hierdie kaart wat ons nou gekyk het, van Meseg, Tubal, hierdie Gog en Magog, die ooste, Meseg, Tubal, dis nou daai Turkye en al daai wat jy op die kaart gesien het. Hy sê, God sê, ek met 'n hoofletter, gaan hierdie bondgenootskap, hierdie Oosblok noem dit nou maar so om dit maklik te maak, weglok en hakke in sy kakebene sit en hom laat uittrek. So God is die een wat hierdie derde wêreldoorlog begin, wat hom gaan weglok. Nou kom ons kyk gou-gou 'n videoetjie, The Expansion of NATO since 1949. Nou u moet onthou dat hierdie video wat ons kyk is 'n hoe NAVO uitgebrei het na Rusland se kant toe, teen alle ooreenkomste wat ooit bereik is tussen die Oosblok, sê dan nou maar, en die Weste. En ons kyk na hierdie video en ons sien dan ook tog, kykers en luisteraars, hoe het NAVO begin by die Verenigde Koninkryk, Italië, Noorwe, Turkye en Portugal, en dan sien ons hoe hy na Nederland, Denemarke, België, Duitsland, Italië. U sien mos nou op die kaart hoe dat hy nou uitbrei. Al die pad in die rigting van Rusland is hy besig om te, soos die Engelse sal sê, expand, uit te brei, né? Is dit nie uitlok wat hier begin in Spanje? Ons sien nou Spanje is ook nou daar bygekom hier in die 1990s rond, en ons sien hoe dit nou verder ook, toe nou skielik in 1994, hoe dit ontplof het, en die potensiaal van Finland, Swede, Oekraïne, Belarus, Estonia, Latvia, daar sien ons Pole. Ons sien Pole word toe nou ook 'n NAVO. Estonia, Latvia, Lithuania en Roemenië. Ons sien tog nou, kykers, hoe dit dan geeskaleer het. En al die pad nader, is dit weglok? Is dit 'n hak in die kakebeen? Is dit 'n uitlokking? Want dit is wat God gesê het gaan gebeur. Inteendeel, God het gesê hy gaan dit doen. Kykers, hy het gesê dat hy gaan dit doen. Hy gaan hulle uitlok. Hy gaan hulle laat uittrek in hierdie derde wêreld. Hy sê in 'n hele leer. Hy sê ek kan maar net nog voorbeelde vir u noem vinnig, wat ek net vinnig kan noem. Ons het nou gesien hoe het NAVO uitgebrei tot op die stoep van Rusland. Ons sien in 2014 die staatsgreep wat daar toegepas word. Victoria Nuland het 'n groot rol daar gespeel van die VSA. Met ander woorde, die VSA het 'n staatsgreep toegepas in 2014 op Oekraïne. Jy het gesien teen die einde van daai kaart wat ons nou gekyk het, die videoetjie, hoe die pyl gewys het na Oekraïne. Toe is daar staatsgreep in 2014 en in daai staatsgreep het die Weste beheer oor Oekraïne gevat. So in werklikheid het Oekraïne 'n NAVO-land geword, want kykers, luisteraars, die hele Weste stuur nou wapens vir Oekraïne. Hoe meer NAVO wil jy hom eintlik hê, as ek so kan sê? Ek probeer vir u uitlig hoe u voor u oë foto's, video's sien
Dis asof hierdie profesie besig is om soos 'n video, nie asof nie. Hierdie profesie, kykers, luisteraars, speel soos 'n video voor ons af. Dis wat ons hier sien. Ons sien hierso ou Stoltenberg van NAVO wat gesê het dat erken het dat hulle vir Oekraïne al oplei en wapens voorsien vanaf 2014. Ons weet ook met die Minsk Agreements, dit het ek nou nie vir u geplaas nie, maar enige van u kan dit gaan soek. Ek dink nou vinnig daaraan waar Mark Rutte van Holland, hierdie selfde Jens Stoltenberg van NAVO, as ook Angela Merkel gesê het, hulle het Putin om die bos gelei en vir tyd gespeel om Oekraïne op te lei, te bewapen en so meer. Al wat ek hierdeur vir u sê, het gaan nie hier oor kant kies nie. Ek sê vir u, God het gesê, hy gaan vir Putin, vir Rusland, vir hy kaart wat ons in die begin gesien het, gaan hy oproep. Hy gaan hulle laat uittrek. In 'n groot menigte gaan hy vir hulle laat uittrek. En nou daai uittrek, dis die derde wêreldoorlog wat dan begin. Kykers en luisteraars, dis dan die derde wêreldoorlog wat dan begin. En dan sien ons, ek plaas maar vinnig hierdie foto's. Luisteraars, kykers, daar's duisende foto's. Maar ek vat maar net enkeles. Hier sien ons die doomsday clock is set to 19 seconds to midnight. The closest it has ever been to annihilation. The clock is set once a year by the Bulletin of Atomic Scientists. So hierdie wetenskaplikes sit die doomsday clock, horlosie, 90 sekondes, die naaste ooit. Die naaste ooit. Sien u nou hoe is ons by die punt waar hierdie Oosblok gaan uittrek? Ons sien hoe meneer Biden sê dat 50 nasies is klaar betrokke by hierdie hele Oekraïne oorlog. Ons sien die foto van hoe die Amerikaners en as die opskrif the USA positioning new weapons in preparation for World War III. Nuwe wapens in gereedheid vir die derde wêreldoorlog. Tucker Carlson declares the United States is at direct war with Russia, according to the recently leaked Pentagon documents. So Amerika is klaar in 'n direkte oorlog. Dis derde wêreldoorlog terme. Dan sien ons ook hierso 'n hoë vlak onderhoud. World War III has started. Vraagteken. In a recent interview, French intellectual Emmanuel Todd claims World War III has already started. Wat ek net vir u sê, sien u, God het gesê hy gaan hierdie kaart wat ons in die begin gesien het, daai bondgenootskap, gaan hy lok, hakke in hulle kakebene sit en hulle laat uittrek. Hulle hele leer perde en ruiters, dis oorlog. Dis masjinerie, almal volkome toegerus. 'n Groot menigte met die groot en die klein skild. Dis nou vliegtye, tanks, dis mos nou maar wapentuig. Sien u duidelik, ons sien hoe Viktor Orban, die president dan ook van Hongarye gesê het, NATO troops are preparing for direct participation in the military conflict in Ukraine. So NAVO is nou besig om direk voor te berei om 'n direkte konflik met hierdie kaart, hierdie Mesech Tibal, almal wat ons in die begin op hy kaart gesien het, om met hulle in direkte konflik te begin gaan. Hoekom sê ek hulle? Ons weet klaar die beskuldigings dat nie beskuldigings nie. Ons weet klaar dat Rusland van die drones gebruik van Iran. Ons weet klaar dat Iran van sy fabrieke skuif China en Rusland toe. Ons weet klaar dat daar Chinese hulp is in artikels wat al gelees is. So duidelik sien u. En sien u, hier is dit die heeltyd gerig teen die weste. NAVO is die weste. En dit is wat interessant is. Maar nou gaan ons die eienskappe kyk van hierdie weste. Ons gaan dit nou kyk, kykers. En dan sê Tucker Carlson ook, our leaders push for war with Putin could lead to destruction of the West. Onthou die hoofopskrif, Gog teen Israel. Gog teen die weste. Ons moet verstaan, Israel is net deel daarvan. Want ons moet ook verstaan dat na Rome vir Israel beset het, het daar baie Israeliete of van Israel gevlug Europa toe. Gevlug daar deur die Kaukasiese berge op Rusland toe. En hulle is vandag magtige nasies en volke mos geword. Want dis mos duisende jare daarna. So verstaan mooi, dis destruction of the West. Hoe duidelik wil ons dit dan
sien, kykers. En dan gaan ons na vers 8 toe. Na baie dae sal jy bevel ontvang. Daai bevel kom van God af, kykers en luisteraars. Daai bevel kom van God af, want God het dan vir ons gesê in vers 4, ek sal hulle uitlok en hak aan hulle kakebene, as ek dit so kan sê. Na baie dae sal jy bevel ontvang, aan die einde van die jare sal jy 'n land intrek wat van die swaard weer reg gekom het. Nou kykers, kyk na daai fotootjie wat ek plaas van 'n map, 'n kaart of every recorded battle in history. Kyk hoe lyk Europa. Kyk hoe lyk hy. Kyk wat sê vers 8. Hy sê 'n land wat van baie, kom ek lees so mooi. Aan die einde van die jare sal jy 'n land intrek wat van die swaard weer reg gekom het. Nou kyk hoe het die swaard geveg in Europa. Wat versamel is uit baie volke. 'n Land wat versamel is uit baie volke. NAVO, die Weste, ek plaas 'n kaart van Europa. Europa is versamel uit baie volke. Kyk maar net na die kaart. Baie volke. Dan gaan ek nie eers vandag oom Siener inbring van hoe hy sê Rusland en hierdie Oosblok. Ek gaan nie eers daai detail inbring nie, dan gaan die video te lank raak, maar oom Siener is baie duidelik en hy gee die rigtings en hy gee die lande hoe Rusland gaan inbeweeg in Europa in. Alois Ulmayer is ook baie duidelik. Hy gee 3 pylrigtings, een so van die noorde af min of meer, een daar waar Oekraïne min of meer nou is en een hier onder by die Balkanlande waar die ander pyl is. Hier, kyk jy eienskappe. Kyk jy eienskappe van hierdie land Israel wat God gaan aanval, né? Hy het baie oorlog gehad, hy het van die swaard reg gekom, ons het die foto gesien. Hy's versamel uit baie volke, Europa is versamel uit baie volke. Wat gedurig deur daar is pynhoop gelê het. Onthou nou weer die fotootjie wat ons geplaas het, wat gewys het hoeveel oorloë was daar in Europa. Wat gedurig deur as pynhoop daar gelê het. Ja, dit is uit die volke uitgebring en hulle woon almal in veiligheid. Nou ons weet hoe veilig leef Europa vandag, kykers, luisteraars. Ons weet mos. Vlieg maar na Duitsland toe, Frankryk toe, Holland toe. Ek het maar 'n mooi foto daar gesit van die rustigheid wat daar tans nog in Europa wat besig is om te taan, want hierdie Gog en Magog en hierdie oorlog het al reeds oor die afgelope dekade of meer begin ontwikkel. Ek het sommer maar vir julle 'n kaart geplaas van die 10 veiligste lande ter wêreld. En ons sien daar's 7 van die veiligste lande in die wêreld is in Europa. En hy het nou net vir ons gesê, hulle woon almal in veiligheid. Dan sê God, so ons het nou gesien, ons het gekyk hoe aan die einde van die jare sal hy van die swaard reg gekom het, wat versamel is uit baie volke, dis Europa, wat gedurig deur as pynhoop daar gelê het, dis Europa. Hy het volke uit saamgebring, dis Europa, wat almal in veiligheid woon, dis Europa. En die Weste, kan jy maar byvoeg, en sê, vers 11, ek sal optrek teen die land wat oop lê. Ek sal kom by rustige mense wat in veiligheid woon. Ek het nou net vir u, en u sien die kaart van die 7 veiligste lande in die wêreld, is almal in Europa. Wat almal woon sonder slot en sonder grendel. Nou, kykers, luisteraars, ek het maar een van hierdie immigrante bootjie foto's geneem vir u. Daar's duisende letterlik, van hoe hierdie poorte en grendel en grensposte met ander woorde. Die grensposte is oop. Hierdie hele Europa, dis hulle grense, daar's nie 'n ander land wat sy grense so oop is nie, kykers en luisteraars, waar hulle in hulle miljoene in die lande kan begin inbeweeg nie. Daar is nie lande wat so sonder grendel of poorte, wat almal veilig woon, sonder muur, geen grendel of poorte nie. Angela Merkel het dit 'n baie mooi beskrywing gegee, mooi in aanhalingstekens, the open border beleid. Die oop grensbeleid. Oop grens is geen grendel of geen poorte nie. En dan sê vers 12 ons, om buit te maak en te rowe. Kykers en luisteraars, en dan kyk ons nou na
na 'n videoetjie wat ek vir u geplaas het of nou gaan plaas van hoe hierdie immigrante in Europa nou instroom. En u kan daar sien. Eerstens kan u sien, dis soldate hierdie. Daar's nie 'n kind of 'n vrou, kind of kraai nie. Hierdie is fikse jong manne. Geen wonder om sien dit gesê, 'n georganiseerde opmars wat Europa ingaan. Hierdie oop grens, hierdie oop grensbeleid wat ons nou lees in Esegiel. Hulle gaan om te rowe. Waarvan dink u gaan almal hierdie lewe? Dink u hulle gaan rowe? U ken die verhaal, ek hoef u nie te vertel nie. En ons kan sien hoe klim hulle af. Kyk hoeveel is al uit hierdie vragmotor uitgelaai om Europa in te gaan. En hy sê, hulle gaan om buit te maak en te rowe, om die hand uit te steek na die pynhope wat weer bewoon is. Ons het nou gesien hoe Europa al deur oorlog getuister was. Herstel is in vandag 'n pragtige land is. En hier, kykers, sien ons op hierdie video hoe dat hulle hierdie sonder grendel, sonder poorte, sonder muur gebruik om Europa binne te val, as ek dit so kan sê. Duidelik voor ons oë sien ons die woord van God in vervulling gaan. Wie gaan vir my en vir u sê ons God leef nie? En dan sê hy ook, hierdie wat nou so, ons het nou gekyk die videoetjie wat hulle afklim en hulle gaan nou by hierdie volk wat uit baie nasies versamel is, dis weer Europa, dis mos waarheen hulle gaan, dis waarheen hulle afklim, wat vee en goed verwerf het, vee en goed. Ek het maar sommer net een foto wat dit die maklikste maak, ek kon vir u foto stuur of plaas van hoeveel vee daar in Europa is, in die platteland is, maar ek dog toe die beste en maklikste een is sommer net van Holland een te plaas. The Netherlands has become the world's second biggest food exporter. Die tweede grootste uitvoerder van voedsel in die hartjie van Europa. En dis wat hier staan. Wat vee en goed verwerf het. En baie belangrik, kykers en luisteraars, is dat hierdie volk woon op die middelpunt van die aarde. En kyk hoe sny die middellyn reg deur Europa. So kykers, wat was die doel van alles wat ek nou met u gedeel het? Die doel was om vir u te sê, wie gaan vir my sê, daar's nie 'n God in die hemel, as ek voor my oë sy woord lees oor hierdie tyd, en voor my oë, ek sê weer vir u, daar's honderde video's, duisende foto's, want ons kan 'n biblioteek oopmaak van hierdie verse wat ek nou vir u gelees het, hoe dit reg voor ons oë gebeur. Dan weet ons mos, hierdie is mos 'n bewys dat ons God leef. Hoe kan 'n profeet, hoe kan 'n mens 1000 en meer jare gelede, so akkuraat 2000 en meer, dan bring ek neer so 'n siener in Johanna Brand, in Alois Almeyer en Alina Ayelu. Ek bring hulle nie eens in nie. Dis moderne profete wat 100 jaar terug geleef het, wat maar net hierby aansluit. So die goeie nuus in hierdie video, kykers, luisteraars, u en my God, hy leef. Daar is 'n God. En daarmee, kykers, met die feit dat ons weet hy leef, kan ons weer terugkeer na hom toe. En want ons gaan saam met hom hierdie onweerstyd wat nou voor hierdie aarde lê en ook in Suid-Afrika wil en gaan en moet ons saam met hom inbeweeg. Mag u 'n pragtige dag verder hê en mag dit met u goed gaan en mag u geseën wees. Dankie. Totsiens.